kijker. Baie welkom volgend by ons uitsending en ons groetie op hierdie mooie dag. Dis 12 Julie 2020 en 'n heerlike koue naweek, maar weer eens 'n besondere voorreg om julle te gesels. Ons vertrou u 'n heerlike week gehad en dat u as gesin veral 'n baie geseënde tyd saam met tans en gehad het. En mag die Here vir u ryklik seën. Ek wil by die oggend met u praat oor sommer een woord. Daar's baie boeke daaroor en ons baie sielkundige terminologie ook daaroor, maar sommer net eenvoudig met u praat oor kop skoon maak. Net die kop so 'n bietjie skoon kry. En dit is so belangrik in hierdie tyd dat ons so 'n bietjie soos ons harde skuif format soos hulle sê in Engels, net ons koppe weer 'n bietjie skoon te kry. Kom ons lees saam Psalm 131. O Heere, my hart is nie hoog en my oë nie trots nie. Ook wandel ek nie in dinge wat vir my te groot en te wonderbaar is nie. Waarlik, ek het my siel tot bedaring gebring en stil gemaak, soos 'n gespeende kind by sy moeder, soos 'n gespeende kind is my siel in my. Wag op die Heere, o Israel, van nou af tot in ewigheid. Psalm van Dawid, en hy praat hier van tot berusting kom. En hy praat in die besonder van, ek het myself tot bedaring gebring en stil gemaak. Dit is so belangrik om stil te word. Ons leef in hierdie tye en dit refrein in ons koppe. Ek bedoel die nuus in die media, refrein die harde feite. En ek dink ons as predikers en geestelike mense refrein weer hoe moeilik is die tye en ons probeer dit verdiskonteer in 'n term wat ons moet gee. So iets gebombardeer met inligting soos nog nooit van tevore nie. Ons voel baie oorbelaai. Dit is my so in die hart gegryp deur die Hendrik Kalitz van Cartonville so 2 weke terug se rapport het dit vir ons so duidelik uitgebeeld. Dit sy hele verhaal hoe hierdie dominee wat so hart en siel betrokke was in bediening en in 'n noodverlig, hoe hy homself net nie kon, ek wou amper sy kop skoon kry nie. Ons weet nie wat daar presies gebeur het nie, maar hy op 'n jong ouderdom met 5 kinders en 'n vroutjie net nie meer kans gesien het om aan te gaan nie. En ons moet pas op vir oorbelaaiing. Mens snaps net so op 'n gegewe tyd. En ons moet kyk wanneer ons oorbelaai, wanneer is daar kommertekens in ons lewe. En wie ons het natuurlike respons daarteenoor. Ons probeer ontspan wat altyd goed is, oefen en wat daarmee saamgaan. Maar ons het veral buite die grendeltyd dat ons gereeld as families bymekaar kom. Jy kom my swaar gaan kuier en julle partytjie gehou en op daai manier ontspan. Baie van ons vind ontspanning nou met televisie en met musiek. Dis alles uitlaatkleppe. En dis belangrike dinge. Ons moet ontspan en ons moet ons gedagtes skoon kry. Maar as ons kyk na ons leefstyl, is dit tog belangrik dat ons balans sal bou. Dis noodsaaklik om balans te bou. Die gevaar is as ons kyk en dat ons die meeste van ons probeer ontspan, ons spandeer tyd voor die skerm. Skermtyd. 'n televisie of 'n selfoon of 'n iPad of 'n rekenaar. En baie van ons probeer van hierdie druk in die lewe wegkom met skermtyd. Tog is dit nie so goed nie, maar ons het altyd die nodige ontspanning op die skerm nie. Dit het te doen met slaapprobleme en slaappatrone wat ontwrig word. Eet en drink is ontspanning, maar te veel daarvan gaan ook 'n neeweffek op ons lewe hê. So ons kan nie altyd net ontvlug daarna toe nie. Ons verantwoordelikhede druk ons. En dit bring latente spanning. Spanning wat begin klou. En spanning wat begin eskaleer. En naderhand is ons by medikasie om hierdie spanning te verlig. En vir 'n tyd is dit ook goed, maar ook nie op 'n lang duur nie. Maar daar is toch sekere disciplines en dinge wat ons kan doen. Maar ons letterlik net deur mind over matter hierdie dinge gaan bestuur en hanteer.
En buiten al die mooie en logische dinge wat ons so pas genoem het, is het belangrijk om te onthou, ons is gees, siel en lichaam. Siel en lichaam reageer redelijk spontaan. Siel is jou begeertes vooral en wat is van jou lichaam is jou fysiologische samenstelling wat hanteer. Maar as één component, wat as hy nie gevoed word nie, gaan ons uitbrand. Gaan ons nie meer kan sien nie. En dis ons gees. Ons gees is baie belangrijk. Dis baie mal die een wat tekort het en wat moeilik sukkel om te herstel en ons waarde te laat besef wie en wat ons is. Ons waardestelsel is baie fragile, soos wat die Engelsman sê. En vooral omdat hy gevoed word, die opinies maar eenmaal verander. Ons waarde lê in wat ander van ons dink. En ons het nie baie alternatiewe om hierdie gees te voed nie. Ons kan nie 'n generiek pil vat, en met die apteek om sê, geef my die generiese model, hy is waarschijnlijk goedkoper nie. Ons het iets in ons gees nodig om die balans in ons leven terug te brengen. Godse woord, gebed, mediteren is waarschijnlijk die beste component om jou kop skoon te krijgen. Dit geeft jou perspectief op je leven. Dit geeft jou doel in jou leven. Dit geeft jou nieuwe vertrekpunt in jou leven. Dit is een problem solving methode wat gaan hou. Dit gaan jou help met jou ja en nee. Dit gaan vir jou nieuwe inspiratie gee. Dit gaan die vraag na waarom en hoekom ek op hierdie aarde is, gaan het vir jou bevredig. Dit gaan jou laat besin oor jou uitdagings, jou doel van mens wees. En dan sal ons besef, daar is geen vrywaring nie. TV, stokperkie, een hobby, gaan dalk jou siel en jou lichaam vir een tyd bevredig, maar jou gees het iets meer nodig. Godse woord sê, ons is gees, en God het een doel met ons gees. Ons kom af vir Hollywood vrou, hulle het alles om hulle siel en hulle lichaam te bevredig, maar daar is hoeveel van hulle wat so zwaar kry met hulle geestelike emoties en dinge. Ons kyk na Donald Trump, ander leiers, baie van hulle kry swaar, omdat hulle soveel het om aan te voldoen, soveel verwagtinge. Weet jy wat gaan jou rustig maak? Is om te weet wie jy is, en hoekom jy in die lewe is. En om te weet, jy moet volhard, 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 aand en morgen, God is daar vir jou. Jy is sy champion. En dit kom deur jou gees te voed. Hoe voed jy jou gees? Tyd met God. Mediteer. Gebed. Daar is nie 'n quick fix nie. Ek wil jy uitdaag wanneer jy nagte lê en wakker word. Ek weet jy doen dit. En baie van ons moet ons probeer, maar probeer net op God se woord mediteer. Begin versies memoriseer wat vir jou krag gee. Begin 'n hoofstuk vat of 'n boek vat in die Bybel begin om lees. Begin met 'n kort gedagte of van die Psalmboek en bevredig jou net daarin. Bou jou gees om jou kop skoon te kry. Sal jy moet 'n pitstop maak, soos 'n F1 motor. Uit brandstof hardloop en uit bande hardloop, moet hy 'n pitstop maak om die wedloop te voltooi. Ek daag jou op hierdie Sondag 12 Julie. Mens, kry jou kop skoon. Verlustig jou in God. Doen die harde werk, dis 'n pitstop. Jy is nie sommer net 'n TV aansit nie. Dit kos moed, jy is gewoond om alleen te wees. Jy is gewoond om een kant te gaan nie. Begin jou kop skoon kry deur jou gees te voed en jy sal ervaar dat God se dieptes bring vir jou oorwinning. Mag God vir jou seën, mag hy vir jou dra, mag hy jou sterk maak en mag hy soos Psalm 131 sê, waarlik ek het my siel tot bedaring gebring en stil gemaak. Dis harde werk. Ek het hom stil gemaak soos een gespeende kind by sy moeder, soos een gespeende kind is my siel in my.
Hy is lichaam, siel en gees. En vooral jou gees is nodig om die balans tussen gees, siel en lichaam te brengen. God dra vir jou. Bly sterk en hou goeie moed. Die Heere seën vir jou. Vader, baie dankie dat ons op hierdie Sondag net in die middel van die koue maand net weer perspektief kan kry. Heere, help ons dan. Ons is so besig. Ons koppe raas so met ons. Ons is so baie dinge wat ons aandag verg. En ons is so baie makkeliker afleidings en ontspanning. En dan laat ons ons gees na. Ons laat die woord na. Ons laat ons gebedstyd na. Ons laat ons denk en meditasie oor die naam. U vra nie dat ons ure ons moet toesluit nie. U vra nie dat ons hoofstukke moet deurlees nie. Al wat u sê, my kind, om 'n balans in die lewe te om waarlik rus en bedaring te kry. Spandeer bietjie tyd. Moenie bang wees vir stilte nie. Moenie bang wees om oor my te dink nie. Moenie bang wees om my woord te lees nie. Ek gaan vir jou net moed gee daardeur. Ja, help ons om hierdie put stop te maak, sodat ons hierdie volgende week en die maand kan deurgaan. Ek bid versterking vir elkeen wat op uitbrand is. Help hulle, Here. Amen. God seën vir u. Ons praat weer woensdag aand, 6:00.